net vir julle die terugvoer gee, die brandkraan is daar, so het nou in die Bybelstudie Filippense behandel, en soos wat het is, as jy daar waar jy stilte tyd hou, of daar waar jy lees, of Bybelstudie doen, dan gewoonlik, dan begin die Here met die mens daardeur gesels, en hy begin met jou daardeur praat, en die Here openbaar homself aan 'n mens. En hierdie gedeelte, ek moet vir u sê, Filippense het ek al in my lewe deurgelees en deurgedoen, maar hierdie keer het dit vir my baie, baie beteken. En ek wil aansluit by die tema waarmee ons besig is, dis waarom ons vanavond met u gaan gesels, dit is tyd. Dit is nie die tyd van wat ander mense sê, dit is tyd nie. Kom luister vanavond, wat is die tyd? Dit is tyd. En dan het ons vanmôre praat ons met u en ons het nou twee boodskappe met u gepraat oor die volle grootte van die volle mate. Vanmôre gaan ons met u gesels en ons praat oor geestelike volwassenheid. En vanmôre gaan ons met u praat oor hierdie gedeelte van geestelike volwassenheid. Verbly jou in die Here. Kom ons lees saam hoofstuk 4 vers 1. Daarom my geliefde broeders, na wie ek ook verlang, my blydskap en kroon, staan so vas in die Here, geliefdes. Ek vermaan Judea en ek vermaan Sintige om eengesind te wees in die Here. Ek vra jou ook opregte metgesel, wees hierdie vroue behulpsaam wat met my saamgestryd in die evangelie, ook saam met Clemens en my ander medearbeiders wie se name in die boek van die lewe is. So soms, baie belangrik in hierdie gedeelte, want ek gaan daarna in die boodskap verwys, as daar 'n probleem in 'n gemeente is, sal Paulus dit alspreek as die algemeen, en as die probleem wesentlik van aard is, dat dit hierdie twee persone is wat veroorsaak dat daar probleme is, dan noem hy mense by die naam. So hy het Demas genoem by die naam, hy het gesê Demas het die teenswoordige wêreld lief gekry, en hier is twee vrouens wat ons in die Bybelstudie gesê het kopstamp. En hy verwag van hulle om in die gemeente dit uit te sorteer en reg te maak. En wat belangrik is in hierdie gedeelte is, want hy sê vir hulle, wees eengesind in die Here. En dis twee vrouens wat baie vir die Here gewerk het. So, baie keer dink mense, en dis wat ek by die vorige dienste sê, baie keer dink mense, 'n ideale gemeente is 'n gemeente waar jy nooit 'n bietjie stry en struwelinge het en 'n bietjie konflik het nie. Solank ons in 'n gemeente saamwerk, is ons altyd blootgestel aan konflik. Maar hoe ons daai konflik hanteer, wys of ons geestelik volwasse is of nie volwasse is. En dis die verskil. So hier spreek hulle aan, hy sê vir hulle wees eengesind, en nou gaan hy aan en hy sê hulle het baie vir die Here gewerk, hulle het baie gearbei vir die Here, maar hulle het 'n probleem, hulle twee met mekaar. En ek vers 4, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. In vers 3 sê hy, en ek vra jou ook opregte metgesel, wees hierdie vrou behulpsaam wat met my saamgestryd in die evangelie, ook saam met Clemens en my ander medearbeiders wie se name in die boek van die lewe is. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking en danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, beding dit. En wat julle geleer het en ontvang het en gehoor het en my gesien het, doen dit. Die God van vrede sal met julle wees. Daai vers het ons alles behandel. Maar terwyl ek stil geword het die week en hier aan gedink het, hierdie gedeelte na my toe gekom, waaroor ek vanmôre met u wil gesels. So ons praat nou mee met mense wat nog nie tot bekering gekom het nie. As u nog nie tot bekering gekom het nie, moet u tot bekering kom. Jy kom nie in die hemel om aan 'n kerk te behoort nie, jy kom nie in die hemel om godsdienstig te wees nie, jy kom nie in die hemel om 'n lidmaat van 'n kerk te wees nie, jy kom ook nie in die hemel om 'n deel van hierdie liggemeente te wees nie. Jy moet waarlik weergebore word. Jy moet tot bekering kom. Jy moet weet van so 'n dag in jou lewe waar jy van 'n sondaar 'n kind van God geword het. 'N nuwe skepsel in Christus Jesus geword het. En dan, as ons daar gekom het, het ons die vreugde en die blydskap en die versekering van die Heilige Gees in my hart.
En sy gees getuig saam met my gees dat ek 'n kind van God is. En ek kan die ou halleluja lied sing, o blye dag, o dag van vreug, toe ek in Jesus redding vind. Wel mag my hart om dan verheug, in hom, my redder, my vriend, o blye dag. Het jy so 'n blye dag? 'N wonderlike dag. Dit is soos die ander halleluja lied sê, blye versekering, Jesus is my, o wat 'n vreugde, heerlik en rein, wedergebore, rein deur sy bloed, smaak ek sy vrede in my gemoed, dit is my roemtaal, dit is my lied, lof aan my heiland ewig te bied, nou moet jy mooi luister, dit is hoe die lied gaan, toe maak ons hierdie lied anders, want ons wil nie klem lê, wedergebore, rein deur sy bloed nie, jy weet hoe sing jy om deesdae, Ons is baie slim. Wedergebore, rein deur sy bloed. Al waarvan ons nou sing, hy is my leidsman, hy is my Heer. Hy is op dieselfde wyse. So ek moet daai versekering hê dat ek uit genade gered is. En dan kan ek op 'n plek kom na my bekering en my weergeboorte, waar ek die Here vertrou vir 'n rein hart, waaroor ons Pinkster gesels het, en vervulling met die Heilige Gees. En dan is daar 'n groeiproses, waar ek kan kom by die volle mate van die volle grootte van Christus, 'n volwasse man. En dit is ons begeerte, dat ons in 'n gemeente sal wees waar ongeredde mense sit, wat tot bekering kom. Mense wat tot bekering gekom het, wat vleeslik is, wat 'n rein hart kry, vervul met die Heilige Gees, en dan kinders van die Here, wat daai vervulling met die Heilige Gees deelagtig geword het, en nou tot geestelike volwassenheid gaan, tot die volle mate van die volle grootte van Christus. Dis wat Efesiërs 4 vers 13 sê. Lees hier, saam met my. Totdat ons allemaal kom, tot die eenheid van die geloof, en die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Dis waarheen ons op pad is. Tot die mate. So hierdie boodskappe meet ons onsself. Is ek volwasse? Dis wat een hierdie boodskappe moet doen. En dan moet jy en ek geestelike aanpassings maak in ons lewe. Ek doen dit, jy moet dit doen. Ons moet daaraan werk. En vanmôre praat ons met jy, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. En in 1 Tessalonisense 5 vers 16, jy kan daai gedeelte oopmaak. Baie, baie belangrike paar verse, wat as volg lees. Hy sê, wees altyd deurbly, bid sonder ophou, wees in alles dankbaar, sien die drie verskriklike opdragte. Die eerste een is, wees altyd deurbly. Jy wat die Bybelstudie bywoon, hoor as ek vir u sê, hier is praktiese opdragte in die laaste dele van Paulus se boeke, wat hy vir ons gee, wat ons moet doen. Wees altyd deurbly. Hy sê in Filippense 4 vers 4, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Mensdom, dis ongelooflike verse, en die volgende vers wat hy sê, van 1 Tessalonisense 5 vers 17 is, bid sonder ophou. En die laaste een is, wees in alles dankbaar. Maar let op hier, wees altyd deurbly. John Wesley sê, om altyd deurbly te wees, is in uninterrupted happiness in God. An uninterrupted happiness in God. 'N blydskap en 'n geluk wat ek vind in die Here, wat nie versteur word nie. Tweede een. Few things about, sê L. Morris, as hy kommentaar lewer hieroor, about the New Testament, are more remarkable than this continual stress on joy. Hy sê, daar's enkele goed wat meer opvallend en op klem gelê word, as hierdie aanhoudende gedeelte wat voorkom in die Bybel, wat vir ons sê, blydskap, vreugde, blydskap, vreugde. William Barclay sê, hy sê hierdie gedeeltes, wees altyd deurbly, bid sonder ophou, wees in alles dankbaar, hy sê, dit is a chain of jewels of good advice. Hy is soos 'n ketting met juwele.
van goeie advies. Jy moet daarna luister. Moffat lever kommentaar hier oor, hy sê, to comment adequately upon these diamond drops would be to outline the history of the Christian experience in the highest levels. Hoor jy wat sê? Hy sê the outline history of the Christian experience. Hy sê dit is om 'n buitelyn te gee, dis om hierdie mate te gee van die Christelike ondervinding in sy hoogste vorm. In sy volwasse vorm, in die mate van die volle grootte van Christus. Dis eintlik wat hy sê in ons taal. Jy sien, vir ons as kinders van die Here, dit gaan nie net vir ons oor watertjies tot by die enkel, by die knieën en by die heupe nie. Dit is 'n groot stroom waarin ons swem. En ons is op pad om volwasse te word na Christus se beeld. Here in bas relief chiseled into the granite face of history are these mighty virtues, hierdie kragtige, magtige deugde of the new man in Christ, without whom the world would never have survived as long as it has. Dit is 'n ongelooflike stelling wat hy maak. Hy sê, sonder hierdie deugde wat in kinders van die Here se lewens 'n realiteit geword het, sou hierdie wêreld nie so lank bestaan nie. Want is die kinders van die Here wat die sout van die aarde is. Dat die ongeregtigheid nie net alles verswelg nie. Daar is nog manne en vroue. Daar is nog die gesekere hoeveelheid 700 wat hulle voete nie voor Baal buig nie. Wat nog die lewe lewe. Hulle is daar. Almal wil bly wees. Is dit nie so nie? Wie van u wat hier is vanmôre wil nie bly wees? Is daar iemand? Sê wys vir my gou, wie wil nie bly wees nie? Jy wil nie bly wees nie. Is daar so iemand? Kan eerlik wees. Ons wil almal bly wees. Ryd op. Ons wil almal blydskap hê in ons lewe. Hy sê verbly julle in die Here, ek herhaal, verbly julle. Is op die oog af 'n eenvoudige opdrag in die Bybel, is dit nie? Is so eenvoudig, ons sing het. Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou in die Heer. Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou in die Heer. Is eenvoudig. Maar is dit eenvoudig om het recht te kry? Kom ons kyk. En wat verstaan ons? So op die oog af is die eenvoudige opdrag in die Bybel wat ons lees verstaan. Maar as die opdrag ondersoek, dan kom ons achter, dis nie so makkelijk en so eenvoudig nie. Een, is dit regtig moontlik om altyd bly te wees? Dink jy so? Ek is 'n paar wat hulle kop skud. As 'n paar eerlik is. Moet ek heel dag met 'n glimlag op my gesig loop? Dag en nag, altyd deur bly. Is dit wat hy sê? Is dit sonde om mismoedig te voel? Is dit sonde om down te wees? Moet ek pyn en hartseer ignoreer? Hoe kan ek in elk geval 'n gevoel beveel om weg te gaan? Het jy al probeer? Het jy al probeer as jy emosie kry en jy is opgewonde en jy is bly en iets het jou verras? Het jy al reg gekry om vir daai emosie te sê, hou op, stop, weg is jy. So wat bedoel Paulus as hy sê, wees altyd deur bly. Verbly julle altyd in die Here. Jesus, hierdie woord, nie woorde van 'n optimist nie. Net om die vers te lees, maak sommige so mismoedig. Dit is so nie. Maar dit voel, nee, hier sal ek nooit uitkom nie. Let op wat sê Paulus, verbly julle altyd in die Here. Hier is nie net iets wat iemand van natuur het in sy persoonlikheid nie. Maar is iets bonatuurliks. Want dis hoekom die woorde agteraan is, verbly julle in die Here. Daar is die geheim. Hierdie is 'n posisie waarin 'n volwasse kind van die Here in lewe. Kom ons kyk wat bedoel Paulus, verbly julle altyd in die Here. Dit beteken nie ons sal nooit mismoedig of hartseer kan word nie. So baie mense dink as hy sê, verbly julle altyd in die Here, dan beteken dit ek sal nooit mismoedig of hartseer kan word nie. Of ek sal nooit hartseer ervaar nie. Maar dis nie dit nie. Die Bybel is realisties. Kyk wat sê die Bybel. Die kortste vers in die Griekse Nuwe Testament is dit wat ek vir net nie gesê het. Wees altyd deur bly.
1 Tessalonisense 5 vers 16. Maar die kortste een in Engels is, Jesus wept. Jesus het geween. So, altyd deur bly beteken nie, daar gaan tye wees wat ek nie gaan ween nie. En gaan hartseer wees. Want Jesus het geween. Hier is nie weerspreking nie. Jesus kon ween en nogtans die volheid en die blydskap en vreugde ervaar, ook in die lig van die kruisiging. Het is moontlik. Paulus sê, wees bly met die wat bly is en ween met die wat ween, Romeine 12 vers 15. Sien, is weer aan die laaste deel van sy boek. Die Bybel leer ons dat volwassen mense treur oor sonde. Hoor jy? Volwassen mense, volwassen kinders van die Here, wat groei tot die volle mate van die volle grootte van Christus, hulle ween oor sonde, hulle is hartseer daaroor. Dis wat Matteus 5 vers 4 sê, salig is die wat treur. Dis treur oor sonde. Laat julle gelag en treur, weeklag, treur en ween, laat julle gelag en treurigheid verander, word in julle blydskap in bedruktheid. Hy sê, daar kom 'n tyd, as jy rondom jou kyk, wat jy nie ligtelik oor alles kyk nie, wat jy sê, maar hierdie toestand, hierdie situasie in my familie, hierdie kind, hierdie pa, hierdie ma, hierdie oom, hierdie tannie, hierdie gemeentelid, hierdie collega van my, het ernstige gebed nodig, en ek moet nou vas en bid. Dis wat hy sê, so daar kom sulke tye ook. Salig is die wat tree, want hulle sal vertroos word. In die bergpredikasie, disipline is nie vol blydskap in die begin nie. Het jy opgelet wat het Johnny Young vir jy gesê? Een aand by die diens. Die Here straf nooit iemand nie. Maar die Here kan jou disiplineer. Het jy dit opgetel? Kan jy dit onthou? Hy straf nie iemand nie. Baie mense sê, oeh, hierdie goed het oor my gekom, die Here straf my nou. Die Here straf nie nou nie. Daar kom 'n oordeelsdag en daarna straf. God straf nie nou nie. Hy disiplineer nou, hy roep nou, hy praat nou, maar hy straf nie nou nie. Nou lyk elke tugtiging, sê Hebreërs, of dit die oomblik nie 'n saak van blydskap is, maar van droefheid, en later lewer egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid, die wat daardeur, let op daai woorde, geoefen is. Die toetse en die stryd en die beproewinge van die lewe, ek moet my daarin oefen. En dit lyk nie vir my partykeer of ons kinders van die Here dit begryp of verstaan nie. Ons moet onsself, wanneer daar tye van dissipline is, tye van stryd is, tye van toetse en beproewings is in ons lewe, moet ons daarin oefen dat ons altyd deur bly sal wees. Kom ons kyk, ons moet dus nie Paulus' woorde verkeerd verklaar en opneem nie. In die psalme sien ons hoe hy soms jubel van blydskap, en dan sien ons dat hy soms oorweldig word, David en van die ander psalme is met hartseer en droefheid, en dan aan die einde van die psalm barst hy weer uit in blydskap. So, die psalme ervaar blydskap te midde van groot pyn en hartseer. Want sy blydskap is in die Here, gaan net nou daarna toe terugkom. Kom ons kyk. Om dus jou altyd in die Here te verbly, beteken nie jou ignoreer of ontken jou gevoelens nie. Want soms, dan dink ons moet nou ons gevoelens ontken. En ons moet nou, ek hoor hulle gebruik die woord vandag, fake. Nee, jy moet voorgee. Jy gee nie voor nie. Verbly jou altyd in die Here, is nie 'n geval van gevoel nie, maar van gehoorsaamheid. Wat beteken dit? Verbly julle altyd in die Here. Dit is nie 'n geval van gevoel nie, is 'n geval van gehoorsaamheid. Kom ons kyk hierna. Filippense 4 vers 4 is 'n opdrag, is 'n bevel. Net soos enige ander iets 'n bevel is in die Bybel. Bekeer jou tot die Here, is 'n bevel, jy moet jou bekeer. Glo die Here Jesus Christus en jy sal gered word. Hierdie is 'n bevel. Die Here sê vanmôre, is 'n opdrag, jy weet wat so 'n opdrag is, 'n bevel. Hy beveel jou om dit te doen as kind van die Here. As jy vanmôre sê, ek is 'n kind van die Here, ek is bloedgewas, ek behoort aan die Here, is dit 'n opdrag vir my. Ek moet my altyd in die Here verbly. Dis nie, jy het nie 'n keuse nie. Dis nie opsioneel nie.
U as kind van die Here is oulik en u dink hierdie goed in die Bybel pas vir my en daai goed pas my nie. Nee, nee, nee. En hierdie bly is nie soos party mense glo, jy is bly vir alles wat gebeur in die lewe nie. Nee, nee. Jou blydskap is in die Here. Dit is 'n baie groot verskil. Let op wat sê hy hier. Dit is nie 'n geval, 'n gevoel nie, het ek gesê, maar gehoorsaam my. So ons moet dit doelbewus gehoorsaam, vooral wanneer ons in 'n moeilike omstandighede is. Moet ons verbly. Dit het te doen met ons attitude. Dat is nie so makkelike woord in Afrikaans nie. Dit het te doen met ons attitude. Ons gesindheid. Wat van ons ingesteldheid afhang. Hoe jy ingesteld is hoe jou attitude gaan wees. As jy 'n negatiewe persoon is, en alles wat jy sien rondom jou is negatief, dan is jou attitude negatief, jou ingesteldheid het jou gebring by iets negatiefs. En kom ek sê vanmôre vir jy, daar is soveel goed, wat jou in Suid-Afrika en oor die wêreld negatief kan maak. Dat as jy daarop gaan fokus, sal jou ingesteldheid noodwendig negatief wees. Jy sal dit nooit reg kry om jou altyd in die Here te verbly nie, jy sal daai opdrag van die Here doelbewus ignoreer. Let op wat sê. Dit te doen met jou attitude, het ek gesê. Wat van ons ingesteldheid afhang. En ons ingesteldheid wat weer van ons keuse afhang. So ek moet ergens kies om te sê, ek gaan nie toelaat dat hierdie goed wat negatief is my beïnvloed nie. Ek verander my ingesteldheid, my ingesteldheid sal my attitude verander. Want dit gebeur in huise. As party mense wat so negatief is, jy kan nie met hulle lewe nie. Dit gebeur in gemeentes. As jy by sekere mense kom, hulle maak jou moeg. Want hulle self moeg. Hulle negatief gepraat. Ek weet dit is daar, maar wat kan ek verander? Die Here sê, dan werp jy bekommernis op my, want ek sorg vir jou. En jy kan nie een jota of titel byvoeg, by dit, met jou kla nie. Jy kan nie. So dit word 'n attitude, die keuse gaan lynreg teen hoe ons voel. Dis hoekom ek sê, dit is gehoorsaamheid, dis nie 'n gevoel nie. Verbly julle altyd in die Here, begin by 'n gehoorsame stap, ek gehoorsaam God. Dit gaan nie oor 'n gevoel nie. Baie mense se godsdienst is net gevoel. Dis hoekom hulle op, word Sondag gecharge, dan is hulle weer af. Dan word hulle weer Sondag gecharge, dan is hulle weer af. Dan moet hulle ergens in die week gecharge word, dan is hulle weer af. Dis nie die geestelike lewe nie. Geestelike lewe is 'n konstante lewe van oorwinning, van gemeenskap en 'n lewe van ek verbly my altyd in die Here. Wanneer ons deur toetse gaan, of onregverdig behandel word, teleurgestel is deur mense of omstandighede, jammer vir daai M, word ons met 'n keuse gekonfronteer. Goed, wat beteken dit? Annelie, kom. Annelie sê vir my iets. Is iets wat my ontstel. En nou het ek die keuse, dit wat sy vir my sê, en dit wat my oorgekom het, gaan ek my nou deur dit laat oorheers, gaan ek 'n keuse maak om te sê, uit dit wat sy vir my sê, gaan ek die beste vat, en dan gaan ek my verder in die Here verbly. Dit is die lewe. Jy moet 'n keuse maak. So daar gaan nie eers 'n gevoel op my spring kom van, ek is nou bly nie, en nou besluit ek, nou gaan ek bly wees nie. Nee, jy moet 'n keuse maak. Gaan ek om die opdrag gehoorsaam of gaan ek toelaat dat dit deur my gevoelens weggevoer word? Want enige iets negatiefs wat iemand vir jou sê, of enige slegte nuus wat jy kry, gaan 'n emosionele uitwerking op jou hê. Ons bestaan uit gees, siel en liggaam. Jy bestaan uit emosies. Jy gaan dit so 'n gevoel hê. Is onafwendbaar. Dis hoekom jy mens is. Jy het emosies, jy gaan dit hê. Maar jy kan 'n keuse maak. Wat gaan jy met daai emosies maak? En dis die verskil. Miskien voel jy dat Paulus meer realisties was en gesê het, verbly julle die meeste van die tyd in die Here.
Misschien sê jy nou, weet jy wat, eintlik moes Paulus gesê het, verbly hulle die meeste tyd van die Here in die Here. Nie altyd nie. Dis 'n verskriklike woord daai altyd. Hy skud ons, is dit nie? Moet ons nie net die meeste van die tyd ons verbly in die Here nie? Hy sê nee. Verbly julle altyd in die Here. Maar as hy dit gesê het, dan het ons almal geregverdig deur te sê ek doen dit dikwels, maar hy sê altyd. Hier sou nie een gewees het vanmôre wat gesê het, weet jy wat? Die Here spreek my nie aan hier nie. Want ek werk om so 80% uit, verblyk my in die Here. En Fanny doen dit so 90% en Susan doen dit so 50% en Johan doen dit so 30%. Maar my 30 voel ek is genoeg. En jou 50 voel is genoeg. En die 80 ouds voel is genoeg. En die 90% voel is genoeg. Maar dis nie wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê nie 90, 80, 70, 60 of 95 of 99% van die tyd nie. Hy sê verbly julle altyd in die Here. Wees altyd deur bly. Wat beteken dit? Dan sou ons nie ons gekla, gekreun en murmurerings in die oog kyk het, as die dinge nie ons wy gegaan het nie. Ek dink is al hoe ek het vir jy kan sê, dat jy verstaan. As dit nie my wy gaan nie, wat gebeur? Kom ek draai die sin om. Dan begin ek murmureer, dan begin ek kla, dan begin ek kreun. Ons sou nie ons gebrek aan vertrouwe in God gesien het, as ons nie in die midde van die toets en beproeving gekom het nie. So as die Here ons nie partykeer dissiplineer nie, dan sou ek nie gesien het, maar weet jy wat, ek skiet kort hier nie. Ons sou nie ons ongelukkigheid en kwaad raak gesien het, as ons onregverdig behandel word nie. Ons teleerstellings as mense, ons teleerstel, of as ons dink die Here het ons geval nie. Hierdie paragraaf is bitter belangrik. Dit sê, ons sou nie ons ongelukkigheid en kwaad raak gesien het as ons onregverdig behandel. As iemand my onregverdig behandel, weet jy wat ontspring daar? As jy jou nie in die Here verbly nie, jy word kwaad. Jy sê nee, ek sê jy word kwaad. Let op. Ons teleerstellings as mense ons teleerstel, of as ons dink die Here het ons geval, daar is mense wat tot vir die Here kwaad word. Daar is baie mense wat geestelik glad nie vorder nie, want hulle is kwaad vir die Here. En weet jy wat is die ergste? Dan sit 'n besluit wat hulle gemaak het, en jy en ek gemaak het, en ons het nooit daaroor gebid nie, wat buite die wil van die Here was, en nou is ek vir die Here kwaad. Want die Here het dit nie gekeer nie, en die Here het my nie geseën nie, en hierdie ding het oor my gekom, nou is ek kwaad vir die Here. Ons kan sien, dit was 'n keuse wat Paulus gemaak het in die sendbrief. Die hele sendbrief, as jy hom lees, hy is in gevangenskap vir oor die 2 jaar, en gaan moontlik tereggestel word. Dis wat gebeur. Hy is in die tronk, daar hang 'n swaard oor sy kop, hulle gaan hom tereggestel, Nero is die keizer, hy is 'n goddelose keizer. Die rede is, Jode het hom valslik beskuldig, die tweede. Jode het hom valslik beskuldig. Hulle het gesê dat hy die heiden in die tempel laat kom, en dat hy die oorsaak is van die opstand in die Joodse mense en die wet. En toe kom hy, nadat hulle hom gevang het, en hom oorgelewer het aan die Romeine, toe kom hy, by wie uit? By Felix uit, in Handelinge 24, die goewerneur. En Felix hou hom aan. Alles begin by daai mense, godsdienstige mense binne in Jerusalem. Hulle het gesê, jy bring heidene na die tempel toe en jy praat teen die wet. Handelinge 21 sê, en geskreeu, Israeliete help, dis die man wat ooral aan almal dinge leer teen die volk en die wet in hierdie plek. Hy het ook nog Grieke in die tempel gebring en hierdie heilige plek ontheilig. Kom ons vang hom, sê hom oor. Handelinge 24 is hy voor Felix die goewerneur en hy beweeg om byna om 'n Christen word, sy vrou is 'n Jodin Drusilla, en hy kan hom los,
Want hy is glad nie skuldig nie, hy het niks om hom in die tronk te hou nie, maar hy hou hom in die tronk, gaan lees 'n bietjie wat sê die verse, want hy het gehoop Paulus gaan hom omkoop. Die omkoop kom al lank. Die Romeinse goewerneur het gedink, Felix, Paulus gaan hom omkoop, dan gaan hom los. Hy soek. En toe bly in aanhouding, en toe Felix weggaan, toe kom Festus. En vir Festus het dit oor die selle gegaan, vir politieke punt te bewys. Hy kon hom ook los, want daar is fout en skuldig, Paulus is nie skuldig nie, maar weet jy wat gebeur? Terwille van die Jode, toe hou hy hom gevangene. Al hierdie goed het met Paulus gebeur, en hy was nie in een iets skuldig nie. Klink soos Josef. Op weg na Rome het hy skipbreuk gelei. Nou, luister bietjie mooi hierna. Ek vra net baie keer vir mense. Want jy weet, mense is nie realisties nie. Ons lees die Bybel net met die een hoek. As jy die hele Bybel lees oor die algemeen, dan kom jy achter, die Bybel, as jy regtig die Bybelstudie doen, dan kom jy achter dat baie goed wat mense sê, en ek kan net nie verstaan, as een iets wat ek nie kan verstaan, dat kan mense soos jy kan sit in 'n gehoor en luister, en die Bybel lees en nie die verskil kan sien nie. Want as ek nou vanmôre vir jou sê, dit moet altyd met jou goed gaan, denk jy nie Paulus sal opstaan en vir julle sê, maar weet julle wat, ek was in die tronk vir 2 jaar, ek was in aanhouding vir 2 jaar, ek het skipbreuk gelei, ek was op die water, hy sê ek het gebrek gehad, hy sê ek het oorvloed gehad, in Filippense, hy sê ek het geleer om vergenoeg te wees met alles, of ek gebrek het of oorvloed, maak die saak nie, so oorvloed is nie bewys, jy is geestelik nie, kan dalk bewys, jy is ongeestelik, gebrek is ook nie bewys, jy is geestelik of ongeestelik nie. Hierdie goed het alles met Paulus gebeur. Hy is vals aangekla, hy is by Felix, hulle hou hom in die tronk, Festus kom hy hom nog steeds in die tronk, nou gaan hy uiteindelik, hy beroep hom op die keizer, hy gaan Rome toe, en op die skip, beland hulle in die water, nou gaan hulle dood wees. Genadiglik help die Here hom, en hy lewe. Hoe sou jy gevoel het as kind van die Here, as al hierdie goed met jou gebeur het? Hoe sou jy gevoel het as hulle vir my toegesluit is vir 2 jaar in die tronk? Ek dink die een van julle sou julle weer met my geassosieer het nie. Hy is 'n tronk man, hy is definitief skuldig. Daar is iets nie lekker nie. Ek het lank al vir julle gesê, daar is fout met Nardus, daar is iets nie lekker nie. Ek het julle gesê, daai mannetjie, daar is iets fout met hom. Dis hoekom hy in die tronk sit. Kom ons loop. Hy is onskuldig, hy is in die tronk. Kan jy onthou, hy was al 'n keer ook in die tronk? Handelinge 16. Hier, by Filippi, die tronkbewaarder. Let op, sommige preek Christus, hier is die 4de ding wat met hom gebeur, in Filippi, wel ook uit afguns en twis, maar ander ook uit welwillendheid. Die eerste vergronde Christus uit naaiwer, van wat ons hier uit kry, nie met suiwer bedoelinge nie, met die mening om aan my boeie verdrukking toe te voeg. So, nou kom daar ander mense, predikers, en hulle kom en hulle praat teen Paulus, en hulle werk Paulus teen. Hy sê, nou voeg hulle verdrukkinge by my boeie, ek is in die tronk, en dit kom nog bo op dit alles. Hoe klink dit vir jy? Wie is hy? Hy het sonde in sy leven? Nee. Hy is Paulus die apostel. Geen sonde in sy leven. Hy sê 1 Korinthe 4 vers 4, ek is my van geen ding bewus nie. Maar al hierdie goed gebeur met hom. Paulus het 'n goeie rede om ongelukkig en mismoedig te voel oor 'n paar jaar se behandeling. 'N mens, dis nie net 'n dag nie, dis nie 'n maand nie, dis nie 2 maande nie. Dis 'n paar jare se behandeling. 'N mens sal dink dat die mense aan hom moet skryf en hom bemoedig, hierdie mense in Filippi, maar inteendeel, hierdie kort brief is vol blydskap en hy lig die gemeente op. Verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Is dit moontlik? Dit voel vir ons soms hierdie Paulus is die elogie in die lig, hy soos 'n engel. Nee. Hy is net op die aarde. En hy het op die aarde gelewe. Hy sê hy maak 'n keuse om hom te verbly. Het jy gelees? Maar wat maak dit in alle geval op allerlei wyse?
of dit onder skyn of in waarheid is, word Christus verkondig, en hierin verblij ek my, en ek sal my ook verblij. Hy sê, en hulle kan nou maar maak wat hulle wil, en hulle kan sê wat hulle wil, en hulle kan verdrukking op my boeie sit. Weet jy, tenminste gebruik hulle die naam van Jesus, het is ook goed. Hy sê, maar ek maak een keuse. Ek verblij my in die Here. Sien nie? Of Festus, hoe gaat ek moes om omkoop, en of die Jode my valslik beskuldig het, en of Felix diezelfde gedoen het daarna, en my ook in aanhouding gehou het, terwille van een politieke punt, politiek, dit waarmee ons vandag stoei, politiek, en nou kom ek in Rome, ek in Filippi, en hier gebeur diezelfde ding met my, hy sê nog pad naar Rome toe, nou lyk skibreek, hy sê, maar ek, luister, het my verblij, en ek sal my ook verblij. Hy sê, ek sal een keuse maak, is nie een gevoel nie, is een keuse. Dit is een gesindheid van vergenoegdheid en hoop wat boe omstandighede is. Alhoewel ons harte en gemoed hartseer en zwaar kan wees, as gevolg van beproeving is daar onder die oppervlakte een blijvende vertrouwen dat die Here, luister, hier is die geheim, oppermachtig is. En dat my lewe in sy hand is, zodat zelfs nie een haar van my hoofd van my kop sal val, waarvan hy nie weet nie. Is die geheim. Nou kom ons by heg, en nou kom ons by geheim. En volgende week, ons gaan nie naby kom by die rest van die boodskap, nie gaan ek vir u verder wys, wat moet ek doen? Om my te verblij in die Here. Wat sê hy? Zodat zelfs nie haar nie, dit is wat ek moet doen. Want ons wil nie, broeders, dat julle onbekend moet wees met ons verdrukkinge, wat oor ons in Asie gekom het nie, dat ons bo ons krag uitermate zwaar gehad het. Paulus het bo die mate zwaar gehad, hy en sy medewerkers, sodat ons selfs aan ons lewe gewanhoop het. Hy sê, dit was selfs moontlik dat ek gedink het, ons gaan dit nie maak nie, ons gaan sterf. Hy sê, en toe gaan ons so ver, dat ons geglo het, dan gaan die Here ons opwek uit die doodheid. Jy sê, nou, dis jy praat van dromerij, nee, dis die Bybel. Ja, ons het selfs by ons selfs die doodvonnis oor ons gehad, sodat ons nie op ons selfs se vertrou nie, maar op God wat die dode opwek, wat ons verlos het uit so 'n groot doodsgevaar, en nog verlos, op wie ons hoop, dat hy ook nog sal verlos. 'N ongelooflike Bybelse waarheid. Luister vanmôre, hier is die geheim. Paulus het op 'n plek gekom in sy geestelike lewe waar hy sê, Here, hier is my lewe. Of het goed gaan, of het sleg gaan, of het voorspoed is, of het gebrek is, u is oppermachtig, en u kyk na my. Hierdie blydskap word nie in opstandighede gebaseer nie, of afwesigheid van toets en beproewings nie. Ek het lang so geglo. Ek, een jong werker was, voltyds vir die Here gewerk, het ek gedink, ja, nadat jy moet werk, jy moet al jou goed so beplan, jy moet so maak, dan gaan alles op 'n stadium 100% loop. Man, die plaas ek sommer vroeg met my lewe agterkom het, niks in hierdie lewe gaan 100% loop nie. Weet jy hoekom? Want ons is in 'n gebroke, gevalle wêreld. Nie gaan nie. Net die robot wat jy gaan stop en rooi word, gaan vir jou sê, jy kan nie nou meer maak wat jy wil nie. Jy gaan sien. Hoor mooi. Hierdie blydskap word nie op omstandighede gebaseer nie. Wat is ons probleem? Ons dink, as ek nie toets het nie, as ek nie beproewings het nie, as daar nie stryd is, as hierdie stryd in my familie net kan verbygaan, of hierdie stryd in hierdie verhouding net kan verbygaan, as hierdie ding net kan verbygaan, as hierdie toets en die beproewings net nie daar kan wees in my lewe, man, dan sal het dan lekker wees, dan sal ek my altyd verbly in die Here. Jy dink, jy verbly jou in die Here oor die omstandighede. Een mens verbly jou nie altyd in die Here oor die omstandighede. Jy verbly jou altyd in die Here oor 'n keuse wat jy maak. Wie jou God is wat jy volg. As dit die geval is, dat jy lewe baseer op omstandighede, is dit kunsmatig. Is nie blywende blydskap nie. Hy sal nie bly nie. Hy gaan kom en gaan hy weggaan.
Het is een standvastige blijdschap wat gebaseerd wordt op getrouwheid van God, wat onze beloftes in zijn woord gee. So, dit is die eerste keer wat je die nieuwe motor krijgt. Je voelt je spring. Je gaat zitten om. Je rijk om. Je vat die boekie. Als je ander in die huis is. Als je een man is. Dan kijk je. Die manual. Dan kijk je die manual. Jo, hierdie nieuwe reek is om lekker van hierdie leerbekleedsels. Hierdie liggies. Wanneer moet ik om dienst? Ja, en ik begin niks nie. Ik heb zo'n so vrie ou gehad met ons bearbeid in Appington. Hij daar jaren nieuwe honden beladig. Hij maakt niet eens sy deure in sy motorhuis toe nie. Die rubbers moet nie drukking hê nie. Hulle staan so. Net so eentje. Hy moet nie drukking op die rubbers wees. Jy is so blij, so wonderlik. Maar weet je wat? En een dag dan stampel hulle die kar. Dan is die blijdschap nou daar. Want jou blijdschap is gebaseerd op iets uiterlijks, niet iets innerliks. Verstaan nie? Het is niet in die Here nie. Verblij hulle altijd in die Here nie. Het is verblij jou in je omstandigheden. Het is verblij jou in hoe je vrouw je vandaag behandel het. Het is verblij jou in hoe jou man jou vandag behandel het. Het is verblij jou in hoe jou pa jou vandag behandel het. Dit is nie waar jou blijdschap is nie. Jou blijdschap is nie in jou vrou nie. Jou blijdschap is nie in jou man nie. Is nie in jou ouders nie. Is nie jou kinders nie. Is nie die dominee van die kerk nie. Is nie die ander meerder lidmaat in die kerk nie. Jou blijdschap is in die Here. Dit is waar jou blijdschap is. Ek het al hier gesit. En voor ek kom preek. Als je iemand van mij brief, dan bedank hy. Ek kan nou opstaan om te preek. Maak ek soos niks. Nou as hulle vir my iets sê, ek sit hulle in my sak, ek kyk nie na dit nie. Ek gaan nie laat hulle my blijdskap steel. Verstaan nie? Want my blijdskap hang nie af van jou brief nie. My blijdskap hang nie af van wat jy van my sê en van my dink nie. My blijdskap is in die Here. Dit is waar jou blijdskap is. En weet jy, hoekom is jy so teleergestel? Want jy het nog nooit die geheim geleer. Jou blijdskap is nie in my man en my vrou en my kinders nie. My blijdskap is in die Here. Dank die Here vir jou man en jou vrou en jou kinders. Maar dis nie waar jou blijdskap is nie. Verbly jou altyd in die Here. Waarop? Want dit word gebaseer op die getrouheid van God. Op sy getrouheid. Weet jy wat? Dan sê ek, Here, nou is hierdie stit is ook nou weg. Je weet, betekent dan kom die Here en haal hierdie een stit uit. Dan vat hy daai een stit uit. Dan vat hy daai een stit weg. Je het nou gedink, nou gaan ons in die rug en dan word die stitte weer so uitgehaal. Dan sê ek, maar Here, dankie. En jy gaan dit in jou eie leven en jou huis en ook voel. Je het gedink, nou gaan ons familie in die richting, ons gaan nou stabiliseer, ons gaan nou koers kry. Dan ewe skielik, dan gaan die kruk weg. Al wat die Here vir jou wil sê is, ek wil jou disciplineer deur oefening. Jy fokus nog jou blijdskap op omstandighede. Jy het nog nie geleer, die blijdskap is in die Here. Verstaan nie? Want jy het nog nie geleer dat God is getrou nie. Here, jy het my 37 jaar tot hier gebring, waarvan die meeste mense niks weet nie. Niks. Net ek en u weet. En my vrou, jy gaan nie my nou alleen los nie. En dit moet jy ook vir jou sê, in jou huis en jou familie. Jy ben daar eerser, tot hiertoe die Here my gehelp. Die mense nie, die Here, dank die Here vir mense. Maar my blijdskap is in die Here. Hulle het toe van die raad weggegaan, blij dat hulle waardig geag was om van sy naam oneer te lei. Weet jy wat is ons betekent een bietjie geros kan word en gedoen word? Weet jy wat dan? Dat, arme ek. Weet jy, ons is nie blij dat ons vir die Here sy naam kan lei nie. Ons moet blij wees dat ons vir die naam van die Here lei.
Paulus en Silas in omtrent middernacht het Paulus en Silas gebid en loofliedere tot eer van God gesing. En die gevangenis het na hulle geluister. Hulle sit weer in die tronk. En in plaas van dat hulle kla, murmureer en huil en kreun en steen, wat doen hulle? Hulle sing loofliedere tot eer. Want hulle blijdskap is in die Here. Baie martelare soos John Huss het gesing terwijl hulle op brandstapels aan die brand gesteek is. Weet jy dat? Jy moet bietjie gaan geskiedenis lees, hoeveel mense is vir hulle geloof op brandstapels aan die brand gesteek. Jy moet sien wat het die katholieke gedoen, dat die bloed afgeloop het in die straten tot binnen in die rivieren. Maai mense, het hulle verblij in die Here. En hierdie mense wat wreedaardig met hulle die spot drijf, word geconfronteerd soos Stefanus. Met iemand wat sing vir die Here. Dit is gehoorzaamheid, nie temperament of jou geaardheid nie. Jy sê, oh, hy sanguine, die een wat altyd grapjes maak en lachen moet allemaal bezig is, ek wil so iemand wees. Nee. Dit is geaardheid, hierdie is nie geaardheid nie. Hierdie is, wat is ongeacht wat jou persoonlijk en jou geaardheid is, is een blijdskap wat jy vind in die Here. Maar laat hulle allemaal bly wees, wat by u skuil, laat hulle vir ewig jubel, en beskit u hulle, en laat in u juig, in die wat u naam lief het. Sien die tyd, het ons gehaal gaan afsluit. Hierdie is Horatio Spafford, die man. Hy was een prokureur, baie suksesvolle sakeman, en hy was in Chicago gewees, en hy het in baie eiendomme belê. Hier in die 1700s, 18s. Sy eerste seun is oorlede toe sy seun 2 jaar oud is. Sy seentjie 2 jaar, sy dood. Luister net, jy dink is Paulus, daar ver. Hierdie man, sy kind is dood 2 jaar oud. In sy 1800s, een groot Chicago brand van 1871, is hy feitelik financieel geruineer, met hy groot brand, baie bekend oor die wereld en geskiedenis, die groot brand van Chicago, van die eiendomme. In 1873 is daar ekonomiese recessie en een val, en toe dit vir hom een finale nog een nekslag toegedien. Financieel. Hy was een baie toegewijde kind van die Here, wat D.L. Moody, die wereldbekende prediker, gevolg het en ondersteun het. En Moody het na Europa toe gaan om daar te gaan preek. En toe sê Spafford, hy gaan saam, hy en sy familie gaan saam om te ondersteun. En op die nipperkie, toe hy op die boot moest slim, toe is daar sake transaksie en een probleem. En hy sê vir sy vrou en sy 4 dogters, gaan julle op die boot. Ek sal later kom. En hulle is op die stoomboot en daar gaan hulle. Hulle is op die stoomboot gewees, daar is die prent. En die stoomboot het gesink. Al 4 sy dogters is dood. Al 4. Hy het nou sy seun verloor en sy 4 dogters verloor. En daai dae is aan die selfone en WhatsApps nie. Sy vrou stuur 'n telegram. Saved alone. Net ek het oorgebly. Net ek. Hy het deurgegaan, want hy het geleer, my blydskap is in die Here. En hy is met 'n volgende boot gegaan. En toe die skipper na by die plek kom, het hy gegaan en hy het 'n lied begin skryf. As vrede my pad deur die wêreld verniel en snarte my dreig te verniel, dan antwoord ek vry wat lot my ook tref. Dit is wel met my siel. Dis waar die lied vandaan kom. En hy het hom geskryf op die water. En iemand anders het hom getoonset.
As jy weer sing, dit is wel met my siel. En onthou jy vir Horatio Spafford, wat in midde van 'n verlies van sy seun, sy vier dogters, en sy finansiële agteruitgang, nog kan sê, dit is wel met my siel. Verbly julle, altyd, in die Here. Hoe kan ons altyd verbly in die Here? Volgende sonoggend as die Here ons spaar, gaan ek daaroor met jou praat. Sê, nou is goed, jy sê dit vir ons, maar hoe kan 'n mens dit reg kry? Kan jy? Ons kan, kom ons bid saam. Here, ons besef dat U gee vir ons opdragte, bevele, en een van hierdie bevele is, wees altyd deur bly. Help ons om te leer dat ons blydskap vind ons nie in die omstandighede nie. Ons vind dit in Christus. Te midde van alles wat met ons gebeur, kan ek my blydskap altyd in die Here vind. Ek kan by 'n graf staan en ek kan nogtans sê, my blydskap in my binneste is nie versteur nie. Want my blydskap hang van die Here af. Help ons daartoe in Jesus se naam.